Die eienskappe van 0 is baie belangrik wanneer ons wiskunde doen. Hulle noem 0 die identiteitselement vir optelling. So wanneer ek na die identiteitselement van optelling toe gaan, dan moet ek die volgende weet. Wanneer enige getal by 0 getel word, is die antwoord altyd dieselfde. 3 plus 0 is gelyk aan 3. Die antwoord verander nie. Ek kan ook die kommutatiewe eienskap vir optelling gebruik en ek kan sê 0 plus 3 is ook gelyk aan 3. Maar nou kan ek selfs verder gaan na algebra toe en ek kan sê a plus 0 is gelyk aan a. Ek kan sê 2x plus 0 is gelyk aan 2x. Ek kan sê 0 min 3a is gelyk aan min 3a. Nog 'n eienskap van 0 is dat ek wel met 0 kan vermenigvuldig. En wanneer enige getal met 0 vermenigvuldig word, is die antwoord altyd 0. Die voorbeeld 2 maal 0 is 0. Dit is 'n baie belangrike konsep wat ek moet onthou. Ek kan die kommutatiewe eienskap vir vermenigvuldiging gebruik en ek kan sê 0 maal 2 is ook gelyk aan 0. Ek kan dit self skryf met hakies. 0 maal 2 is gelyk aan 0. Ek kan oorgaan na algebra toe. X maal met 0 is gelyk aan 0. Ek kan sê 0 maal y is gelyk aan 0. Ek kan sê 5b maal 0 is gelyk aan 0. Baie belangrik, dit maak nie saak met wat ek die 0 vermenigvuldig nie, die antwoord bly altyd 0. Wanneer ons by deling kom en 0 is betrokke, is dit geweldig belangrik dat ek verstaan wat ek doen. In hierdie eerste geval by nommer 3, is dit 0 wat deur 2 gedeel word en die antwoord is 0. So wanneer ek dit toepas en ek gebruik my vorige reël 0 maal 2, dan kry ek die antwoord 0 en dis waar. So wanneer ek sê 0 gedeel deur enige getal en kom ons vat die getal 4, dan is die antwoordjie 0. Ek toets terug, 0 maal 4 is gelyk aan 0, dis waar. 0 gedeel deur, en kom ons gebruik algebra. Ek deel 0 deur x, dan is my antwoord altyd 0. So 0 maal x is gelyk aan 0, en die antwoord is reg. Wanneer ek egter kom by 'n getal gedeel deur 0, dan is die antwoord altyd ongedefinieerd, want ek kan nie 'n antwoord daar kry nie. Ek mag nie met 0 deel nie. Sou ek dit gaan terugtoets en ek sou sê 3 gedeel deur 0 is gelyk aan 3. En ek sê 3 maal 0 kry ek nie 3 nie. Dit is nie gelyk aan 3 nie. Met ander woorde, die antwoord is verkeerd. Sou ek wou sê 3 gedeel deur 0 is gelyk aan 0 en ek toets terug, 0 maal 0 is nie gelyk aan 3 nie, so die antwoord is verkeerd. So daar's geen opsie wat ek hier het nie, die antwoord kan nie uitgewerk word nie, en daarom sê ons enige getal gedeel deur 0 is ongedefinieerd. Selfs al het ek x gedeel deur 0, is die antwoord ongedefinieerd. Definieerd, en ek stop daar. Die eienskappe van 1 is net so belangrik. 1 word genoem die identiteitselement vir vermenigvuldiging. Die rede daarvoor is, wanneer ek enige getal 3 met 1 vermenigvuldig, bly die antwoord onveranderd. Wanneer ek enige veranderlike a maal 1 vermenigvuldig, dan kry ek nie 1 nie, maar a.
ons begin met die eienskappe van 1. 1 is die identiteitselement vir vermenigvuldiging. Wat beteken dit? Dit beteken dat as ek enige getal, soos byvoorbeeld 3, met 1 vermenigvuldig, bly die antwoord 3. Wanneer ek A met 1 vermenigvuldig, bly die antwoord A. Ek kan nou wel die kommutatiewe eienskap vir vermenigvuldiging gaan gebruik en ek mag sê 1 maal 3 en dit gee ook vir my dieselfde antwoord 3. So wat ons voorheen geleer het is 3 maal 1 is dieselfde as 1 maal 3 en in beide gevalle is die antwoord 3. A maal 1, as ek die kommutatiewe eienskap vir vermenigvuldiging wil gebruik en ek sê 1 maal A is gelyk aan A, dan werk dit dieselfde uit. In die algemeen kan ek sê 2x maal 1 is gelyk aan 2x. Ek kan ook skryf 3m maal 1 is gelyk aan 3m. Ek kan sê minus 4y maal 1 is gelyk aan minus 4y. So dit gee vir my presies dieselfde. Ek kan selfs die 1 aan die begin skryf. 1 maal met 7b is gelyk aan 7b. Wanneer ek by deling kom en die getal 1 is betrokke, kry ek 2 opsies. Dis die getal 5 gedeel deur die getal 5 homself, wat vir my 1 gee. So wanneer ek terugtoets met my vorige reël, 1 maal 5 is gelyk aan 5. Is gelyk aan 5. Dit gee vir my dat my reël werk en my antwoord is reg. So 6 gedeel deur 6 is gelyk aan 1. Ek kry minus 9 gedeel deur minus 9 gelyk aan 1. Maar my teller kan ook 'n veranderlike wees gedeel deur die noemer, dieselfde veranderlike, en die antwoord is 1. So ek kan in die algemeen sê, my reël werk weer, 1 maal A is gelyk aan A. So die antwoord is korrek. So in die algemeen, M gedeel deur M is gelyk aan 1. Ek kan kry X gedeel deur X is gelyk aan 1. Ek kan kry 3y gedeel deur 3y gelyk aan 1. Ek kan kry minus p gedeel deur minus p gelyk aan 1. Ek kan egter ook kry dat 'n getal word deur 1 gedeel en die antwoord is die getal. Wanneer ek terugtoets met my vorige reël, 3 maal 1 gee vir my 'n 3, wat wel waar is. So die antwoord is reg. So in algemene taal, as ek met getalle werk en ek sê 9 gedeel deur 1 is gelyk aan 9. Ek kan sê 7 gedeel deur 1 is gelyk aan 7. Ek kan sê minus 4 gedeel deur 1 is gelyk aan minus 4. En dan laastens kan ek 'n veranderlike kry wat deur 1 gedeel word en dit bly die veranderlike homself. So wanneer ek terugtoets en ek sê y maal 1 is gelyk aan y, dan is dit korrek. So in die algemeen kry ek y gedeel deur 1 is y en ek kan kry x gedeel deur 1 is x. Ek kan kry 3m gedeel deur 1 is gelyk aan 3m. Ek kan kry minus 4 gedeel deur 1 is gelyk aan minus 4.